Welkom by ons video oor die bewaring van salarisdokumentasie. Ons sal ondersoek die noodsaaklike rekords wat salarisadministrateurs moet hou om nakoming en effektiewe bestuur te verseker, met die fokus op beide ondersteunende en statutêre dokumentasie vir deursigtige salarisverwerking. In salarisadministrasie, die behoud van akkurate dokumentasie is van kardinale belang. Dit verseker dat die verwerking van salarisse deursigtig, versoenbaar en voldoen aan beide interne en statutêre vereistes. Kom ons delf in die belangrikste tipes betaalstaatdokumentasie wat bewaar moet word. Ondersteunende dokumentasie sluit in oortyd eise, aansoeke verlaat en kommissiestate. Hierdie rekords moet noukeurig gehou word volgens maatskappybeleid om looninsette vir elke verwerkingstydperk te versoen en akkurate loonbestuur te verseker. Wetlike dokumentasie behels die M201 maandelikse werkgewerverklaring wat betalings vir paaie, EIF, stil en ETI uiteensit. Hierdie dokument is noodsaaklik vir voldoening en moet maandeliks voltooi en ingedien word volgens maatskappybeleid. Die WIF-verklaring is nog een noodsaaklike statutêre dokument, maandeliks by die WIF-kommissaris ingedien word. Dit moet in 'n WIF-spesifieke leer geliaseer word of gekombineer word met maandelikse salarisinligting, afhangende van maatskappybeleid. IRP 5 en de 3A belastingsertifikate word jaarliks uitgereik, wat die totale vergoeding en belastingaftrekkings toon. IRP 5 word deur werknemers vir inkomstebelastingopgawes gebruik, terwyl die 3A word uitgereik wanneer geen paaie teruggehou is nie. Doeltreffende bewaring van betaalstaatdokumentasie is noodsaaklik vir akkurate betaalstaatverwerking en nakoming. Deur deeglike rekords van beide ondersteunende en statutêre dokumente te handhaaf, verseker betaalstaatadministrateurs deursigtigheid en fasiliteer versoening. Dankie dat jy gekyk het. Deur hierdie dokumentasiepraktyke na te kom, ondersteun salarisadministrateurs gladde en voldoenende salarisbedrywighede, wat verseker dat aan alle wetlike vereistes voldoen word en salarisprosesse doeltreffend verloop.